Môre sê Johan Els en ek praat weer oor gebed. Bid, wanneer bid jy? Hoe bid jy? Bid gereeld en aanhoudend, sê die Bybel. Moenie jou gebedslewe afskeep of dit as vanselfsprekend aanvaar nie. Gebed is ten diepste 'n geloofsdissipline. En gebed kom met oefening. Ek bedoel, jy kan mos nou nie die Comrades gaan hardloop as jy net een keer 'n week om die blok gaan stap het nie. Net so met gebed. Dis 'n geloofs- en vertroue dissipline en jy moet jou oefen in gebed. Daarom moet ek en jy gereeld en aanhoudend bid. En aanhoudend beteken nie ek moet 24 ure 'n dag op my knieë staan nie. Selfs in die verkeer, selfs oop oog, as ek iemand of 'n situasie in die oë kyk, hoef ek my gebedslewe nie af te skeep, kan ek in kontak wees met die Here my God en dit nooit as vanselfsprekend aanvaar nie, want gebed is ten diepste, sê die Bybel, 'n geloofsdissipline wat ek en jy moet oefen en oefen. Dan raak ons beter en beter en die Here lei ons in ons gebedslewe.